Namens vir die groet in die kostbare naam van ons Heer Jesus Christus. Voordat ons by die woord kom, met die volgende gedachte, ons gaan nagmaal later gebruik, so kryf ek u die nodige, zodat u saam met ons kan nagmaal gebruik, reg aan die einde. Ons doen een lied, dit is een ou wysie, kyk of u die wysie geraai kan kry. Saam met die woord van die Here 2 Korintiërs 5. Ons gaan lees vers 9 en vers 10. Ek noem vir die 2 Korintiërs 5 vers 9 en vers 10. Daarom lê ons ook ywerig daarop toe, of ons inwoon of uitwoon, om hom welbehaaglik te wees. So alles gaan rondom die Here. Ons wil hom verheerlik, hom behaag. Vers 10. Want ons moet allemaal voor die rechterstoel van Christus verskyn, zodat elkeen kan ontvang wat hy in die lichaam verrig het, volgens wat hy gedoen het, of dit goed is of kwaad. Ek het 2 sekulêre werke gedoen voordat ek in die bediening gestaan het. En ek kon die onderwysers gesigte onthou hier so aan die einde van die maand, hier so by die 30ste, 31ste, baie stroef en baie strak, en niemand was juist baie vriendelijk geweest nie. En dan op die betaaldag, oeh, kyk, dan is dit vrolijkheid, en allemaal is toch so ingenome, want die salarisse word gegee. Ek onthou nog die skoolhoof, ons om 'n tafel gesit by die hoërskool Calvinia, en meneer Van Eden het so die koevertjies so met die hand gegee. Dit was nog in die ou dag, loof die Here vir daardie dag. Ek onthou, ek het ook by Bokomo hier in Malmesbury gewerk, en dan so voor betaaldag, mense, dan is het maar stroef, maar op betaaldag, allemaal lag en allemaal is vrolijk, en allemaal is blij, want hulle dink aan die goedjies wat gekoop kan word, en die skulde wat betaal kan word. So alles gaan om die gedachte, wanneer ons loon ontvang, dit is daarom maar net wonderlik om loon te ontvang. Net soos in die natuurlike, net so ook in die geestelike. Die sportwêreld word vandag grootliks oorheers deur die groot bedrae. En mense verstom jou deesdae oor die groot bedrae wat betaal word vir sport. As ek dink aan groot name soos Tiger Woods en mense hier in Suid-Afrika in die els wanneer dit by golf kom en tennis,
mense wat speel op Wimbledon, die groot bedrag wat daar ter sprake is, al die jaren nog eens groot bedrag betaal voor die boxers wat wen en die wereldkampioene word, en die staan in die rugby, dit gaan alles oor geld, en mense sê, ons sal kom speel, as die geld reg is, as die loon reg is. Dis in die aard van elke mens, om hard te werk en dan beloon te word ooreenkomstig. En as u vandag van my sê, u stel nou nie eintlik aan loon belang nie, dan weet ek nie regtig wat ek vir u kan glo nie. Selfs diere word beloon by afrigting met kossies en met soetgoedjies. Die perde is suikerklontjie en die honde kry vleisige dingetjie daar om te eet en 'n mooi woordjie. En dit laat eenvoudig mense presteer. Loon laat mense presteer. En net so het God ook in die geestelike die loon ingebou. In 2 Korintiërs 5 vers 10, want ons moet allemaal voor die rechterstoel van Christus staan. Hierdie allemaal bedoelende, allemaal wat weggeneem gaan word as bruidsheiliges, wanneer Jesus op wolken gaan verskyn. Hy sê, voor die rechterstoel van Christus verskyn, zodat elkeen kan ontvang wat hy deur die lichaam verrig het, volgens wat hy gedoen het, of dit goed is, of kwaad. Die kwaad kan ook beteken waardeloos. Laat ek het net baie mooi en duidelijk stel, dat elkeen word gered door geloof in die kruisdood van Jesus. En die arbeiders wat gehuur word in Matteus 20, verwys na die gedachte dat allemaal gaan diezelfde loon in die sin van die eeuwige lewe ontvang. Maak nie saak of jy al lank al tot bekering gekom het en of jy 'n paar minute voordat jy doodgaan by Jesus uitkom, die loon van die eeuwige lewe sal jy kry, prys die Here, dis vas en dis verskriklik wonderlik. Efesiërs 2 vers 8 en 9 wat sê, want uit genade is julle gered deur die geloof. Titus 3 vers 5, hy sê nie op grond van die werke van geregtigheid wat julle gedoen het nie, maar as hy barmhartigheid het julle gered deur die bad van die wedergeboorte en die vernuwing deur die Heilige Gees. Maar, en dis 'n groot maar, nadat ek en u tot bekering gekom het, verwag God van my en jou 'n standaard van lewe. En voor die regterstoel van Christus as regter gaan ons kwalifiseer vir loon as ons die kwaliteite uitgeleef het. Die regterstoel van Christus het niks te doen met die ander troone waarvan ons lees waarvoor mense ook gaan staan. Jy weet, daar gaan 3 oordele plaasvind. Daar is die regterstoel van Christus, daar is Christus op sy verheerlikte troon in Matteus 25, en daar is die groot wit troon waarvan ons lees in Openbaring 20 vers 11, waar die goddelose geoordeel sal word om in die poel gewerp te word wat brand met vuur en swawe. 1 Korintiërs 3 vers 12 praat eers van bou materiaal, namelijk die goud en die silver en die stene, die hout, die hooi, die stoppels, en dan sê vers 13, elkeen se werk sal aan die lig kom, want die dag sal dit aanwys, omdat dit deur vuur openbaar gemaak word, en die vuur sal elkeen se werk op die proef stel, hoedanig dit is. Daar gaan 'n vuur toets wees. As iemand sy werk bly staan, wat hy daarop gebou het, sal hy loon ontvang. Dit verwys eintlik na leraars en predikers, of die werk wat hulle gedoen het, koninkrykswerk was, en of hulle bloot net aanhangers gewerf het wat hulle gevolg het. Ek sê, daar gaan 'n vuur toets wees. Laat my altyd dink aan die ou storieetjie wat ons hier op laerskool gehoor het van die 3 varkies, wat die lewe ingegaan het, en die ene het huisie gaan bou met strooi, en sê nou maar, die ander ene het met planke gebou, en die ander ene het met stene gebou, en dan die wolf gekom, en die huisie kom omblaas, en die huisie van strooi het geval, en die huisie van planke, sê nou maar, het ook geval, maar die huis van stene was vast en sterk. Jy kan moontlik nog die storiekie so effens onthou, en net so gaan daar 'n vuur toets aangelê word, en al die kaf en die hooi en die stoppel sal verbrand word. Dit wat in die vlees gedoen is, wat nie koninkrykswaarde het nie, sal tot niet gaan, en niks daarvan sal oorbly nie. Vers 15 van 1 Korintiërs 3 sê, as iemand se werk verbrand word, sal hy skade ly, alhoewel hy self gered sal word,
maar soos deur vuur heen. Wat wil sê, daar gaan vir hom geen loon wees nie. Hy sal het net maak vir die hemel, maar niks verder nie. En as daar een ding is wat ek sien, wat Paulus die apostel aangevuur het, dan was het hierdie gedachte, en ons lees dit telke male, en ons kry dit telke male in die skrif. Hy was nooit bang dat hy dit nie so maak in die hemel nie, dat hy sy wedergeboorte regtig sal verloor nie. Maar hy was bang dat hy een dag voor die Here moet staan met leë hande, en dat hy net in die vlees gearbei het, en dat hy weggestuur moet word, omdat sy werk was soos hout en hooi, en stoppels wat deur vuur verbrand is. Want by die oordeel, die regterstoel van Christus, sal die fynere detail aan die lig gebring word, namelijk my motiewe waarvan niemand weet nie, my gesindhede waarop ek sekere dinge gedoen het. Die Bybel praat van 1 Korintiërs 4, 5 van die bedoelinge van die hart, en sien ook daarmee saam Romeine 2 vers 16. En hierdie is 'n baie moeilike toets, geliefdes. Wat was my gesindheid waarom ek dinge gedoen het? Het ek mense na die Here gelei om net die getalle van die kerk op te hou? Of was dit regtig die passie van my hart om te sien dat ander nie verlore moet gaan nie? Dat hulle by die Here Jesus moet uitkom, dat hulle gered moet word, dat hulle uiteindelik die ewige gelukzaligheid sal beërwe? Waaroor het dit vir my gegaan? Was dit net 'n beroep gewees? Of was dit die passie van my hart gewees, 'n lewensroeping, omdat God my geroep het? Of was alles wat ek in nie gedoen het, maar soos die fariseers, hulle het op die strate gebid en die voorste plekke verkies, en was die voorste ouens by die maaltye, die lang gebede gebid, gevast en gesigte getrek, sodat hulle uiteindelik deur die mense hooggeag kan word? En die mense sou gesê, oeg, maar julle dien daarom die Here mooi, oeh, julle is wonderlike Christene. En Jesus sê, julle het julle loon weg. Was dit gewees om die koning te behaag, en die koning te verheerlik in alles wat ek gedoen het, so ver as wat ek kon? Paulus het in leeftijd met oprechte motiewe voor God gearbeid, want hy het uitgesien na daardie dag. Ons lees iets daarvan in Openbaring 19 vers 7 en vers 8. Laat ons bly wees en ons verheug en aan hom die heerlikheid gee, want die bruilof van die lam, hoor jy, nie die bruilof van Jannie en Sannie nie, maar die bruilof van die lam van Jesus het uiteindelik aangebreek, het gekom, en sy vrou, dit is ons, het haar gereed gemaak en aan haar is gegee om bekleed te wees met rein en blink en fyn linne. Want die fyn linne is die regverdige dade van die heiliges. Die werke na my redding tel toch by God. Nie voor bekering nie, dit tel niks, maar na my bekering tel hierdie werke voor die Here. Hierdie is 'n baie, baie belangrike gebeurtenis vir die kind van die Here, wat ons in gedagte, gedurig in gedagte moet hou, en dit nie moet onderskat nie. Maar as ek so kyk na die moderne Christene, die moderne prediking, dan hoor ons weinig daarvan. Alles wat ek gedoen het, gaan bepaal na my bekering, hoeveel ek daar gaan ontvang, en wat ek gaan ontvang. En hierdie is vanmorgen net die inleidende woord rondom loon voor die regterstoel van Christus. By die volgende geleentheid wil ek graag praat oor die verskillende krone. 1 Johannes 3 vers 3 sê, en elkeen wat hierdie hoop op hom het, die hoop om weggeraap te word, die hoop om deel te hê aan die bruilofsmaal van die lam, en voor die regterstoel van Christus te staan, reinig homself soos hy rein is, die standaard van Christus. En dan as jy na die kinders van die Here kyk, mens kan nie help om dit te sien nie, dan sien jy wie ten doel om regtig deel te hê aan hierdie salige hoop, namelijk die wegname van die bruidsheiliges voor die groot verdrukking. Hebreërs 12 vers 14 sê, jaag die heiligmaking na. Jaag beteken, ek span my in, ek sit alles in hierdie proces. Hy sê, waar sonder niemand die Here sal sien nie, en ek glo dit verwys na die wegraap om op daardie dag die Here te sien, want die Here Jesus sê, Matteus 24 vers 40 en vers 41, twee sal op die land wees, die een word aangeneem en die ander word verlaat.
nieuwe vertaling sê agtergelaat. Vers 41, twee vrouwen sal by die meelmaal. Die een word aangeneem en die ander word verlaat, wat beteken agtergelaat. Matteus 5 vers 8 sê, salig is hulle wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Ek vraag u vandag, jaag u nog die heiligmaking na? Of is u bezig om te stry, is dit zonde en dat is nou nie zonde nie? Ach, dit spreek mij nou niet aan nie, dit hindert my nou gedaan nie. Mense wat heiligmaking na jaag, stry nie oor zonde nie. Hulle vat het soos het geskryf staan en hulle doen. Heiligmaking is nie iets om daar oor te stry nie. Ek sien dat die Bijbel sê, dis iets om na te jaag. En dan sien ons duidelik, sommige kinders van die Here sal ruim ingang hê in daardie dag, en daar sal vir hulle groot loon wees wat wag. Hulle kwalificeer vir loon, en volgende keer gaan ons bietjie praat oor die verskillende krone. Anders sal net aan hulle hare gered word, hulle sal het net maak, maar daar sal geen loon wees vir hulle nie. En dan is daar hulle wat gaan achterbly om deur die groot verdrukking te gaan. Kom, ons kyk net na so 'n paar verse hier in die woord om dit te bewys. Matteus 24 vers 48 tot 51, slegte diensknegt sal begin dink, my Heer tel hom om te kom, en hy sy mede diensknegte begin slaan. Slaan met die tong, skinder en kwaad praat en slecht praat van hulle. En saam met die dronkaards begin eet en drink, net soos die wereld. Dan sal die Heer van die diensknegt kom op een dag dat hy dit nie verwag nie, en op een uur dat hy dit nie weet nie. En sal hom pynig en om een deelgenoot van die geveinstes maak. Hy is nog diensknegt, het ek by geleentheid gesê, maar hy sal behandel word asof hy nie diensknegt is nie. Daar sal geween wees en geknars van die tande, wanneer jy sal achterbly op hierdie aarde in een tydperk van verdrukking soos hierdie wereld dit nog nooit geken het, nog nooit gesien het nie. Die dag wanneer Jezus mij redt, is het so goed soos ek is in een wedloop, die geestelike wedloop, gewikkel wat loon betref. 1 Korintiërs 9 vers 24, weet julle nie, dat die wat op die baan hardloop, wel allemaal hardloop, maar dat een die prijs ontvang nie, hardloop so dat julle dit sekerlik kan behaal. As jy dan getrou werk vir rand en cent, hoeveel te meer vir die loon wat wag aan die ander kant, wat ewigheidswaarde gaan wees, die loon voor die regterstoel van Christus. As iemand aan die einde van die maand sy salaris nie ontvang nie, dan is daar daarom vir jou een herrie los, en een groot moeilikheid, en mense het lang gesigte, en groot stories. Hoe sal het wees die dag, wanneer ek voor Christus moet kom staan, en sommige mense verwag dan ook loon, maar hulle staan daar met leë hande, want na hulle bekering het hulle gebou met hout en hooi en stoppels wat verbrand word. 1 Korintiërs 9 vers 25, en elkeen wat aan 'n wedstryd deelneem, onthou hom in alles. Weet jy, oefen moderne atlete vandag, winter en somer en reën en koue, sit hulle nie af nie. Daar is sommige atlete wat tot 3 keer op 'n dag oefen. Internasionale atlete, hulle oefen, dis hulle hele lewe. Hulle dink, hulle sport, hulle praat hulle sport, hulle slaap hulle sport, hulle eet hulle sport. Hulle is voortdurend daarmee aan die gang. Ek en u moet aangevuur word met die gedagte van die oorwinnaarskroon en die krone wat wag aan die ander kant vir my en vir jou. En voortdurend moet ons dink aan die wenstreep, voortdurend moet ons dink aan die regterstoel van Christus en die mooi so uit die mond van Jesus. Ek onthou jare gelede by 'n atletiek kursus het Andries Krogman, was 'n groot langafstand atleet, vertel dat hy met 'n wêreldklas atleet saam geoefen, en die persoon het gesê, in die 11 jaar se tyd wat hy oefen, was daar net 2 dae wat hy nie geoefen het nie. In 11 jaar se tyd, 2 dae dat hy nie geoefen het nie. Kan jy dink hoe span internasionale atlete hulle in? 1 Korintiërs 9:25, hulle nogal om 'n verwelklike krans te ontvang, maar ons het onverwelklike. As die wereldse atlete hulle inspanne letterlik tot die dood toe vir dit wat net verwelk,
Hoeveel te meer kind van die Here moet ons ons inspan vir daardie dag voor die Here. 1 Korintiërs 9:27, maar ek kastei my lichaam en maak het dienstbaar aan God, soos ek nie miskien terwyl ek vir ander gepreek het, selfverwerplik sou wees nie. Wat vir my kastyding is, is miskien nie vir u kastyding nie. Wat miskien vir my swaar is, is dalk vir u nie swaar nie. Maar ek, hierdie mannetjie wat hier staan, ek moet versigtig wees waarna ek kyk op televisie. Ek moet versigtig wees wat ek lees. Ek lees nie sommer enige ding nie. Ek kyk nie enige ding nie. As ek sien hier is iets nie reg vir my oë en my gees nie, dan vermy ek dit, bly ek weg daarvan dan. Ek kan nie alles eet en soveel eet soos wat ek wil nie. My lichaam is 'n tempel van die Heilige Gees. Daar is 'n standaard wat God van my verwag. Daar is 'n regterstoel van Christus waar ons loon gaan ontvang. Titus 2 vers 11. Want die reddende genade van God het aan alle mense verskyn. Prys die Here vir my redding. En leer ons om die goddeloosheid en wêreldse begeerdhede te verloon, ingetoe en regverdig en vroom in die teenwoordige wêreld te lewe, terwyl ons die salige hoop, dis die wegraping, ons van ons Here Jesus Christus verwag. Ek wil afsluit. Miskien het jy dit al gehoor, maar mag dit my en jou by herhaling net weer aanmoedig om ons beste te gee tot die einde toe. Daar was die bouaannemer gewees wat sou aftree en toe het sy maatskappy gevra dat hy nog een huis sou bou. Ag, hy was nie lus daarvoor nie. Hy het nou gesien na die rustige dae by die huis om afgetree te wees. Sommige van die begin af dit nie regtig so perfek uitgemeet soos wat hy die ander huise al die jare gedoen het nie. Nag, hy het sommer maar 'n bietjie afgeskeep en nie omgegee om so 'n bietjie die werk nie goed te doen nie. Aan die einde toe die werk klaar is, kom hulle met groot bravade aan en sê, wel vir al die goeie werk wat jy gedoen het in die jare, wil ons jou nou beloon en hierdie laaste huis is nou jou huis wat is aan jou skenk. Ai, die man dink, ag, as ek net geweet het. En dierbaar is ek en u weet, alles wat ons doen, dis soos boumateriaal wat ons opstuur, dis soos swak sement wat ek opstuur waarmee my hemelse huis gebou gaan word. En net wat die mens saai, dit gaan hy maai. Ek gaan presies terug ontvang wat ek besig is om in te sit. Kom ons lees 'n klompie verse en dan sluit ons regtig af. Hy sê vir ons daar in Matteus 25 vers 20, en die een wat 5 talente ontvang het, kom en bring 5 ander talente en sê, meneer, 5 talente het u aan my toevertrou, hier het ek 5 ander talente daarby verdien. En sy Heer sê vir hom, mooi so goeie en getroue diensknegt, oor weinig was jy getrou, oor veel sal ek jou aanstel, sien jy die loon. Gaan in die vreugde van jou Heer. Vers 24. En die een wat die een talent ontvang het, kom en sê, meneer, ek het niks gedoen met dit wat ek verniet ontvang het nie. Ek het dit in die grond begrawe, hier is dit wat aan u behoort. Maar die Heer antwoord en sê vir hom, jou slegte en luie diensknegt, jy het geweet dat ek maai waar ek nie gesaai het nie en gelyk maak waar ek nie uitgestrooi het nie. Vers 30 sê, werp die nuttelose diensknegt uit in die buitenste duisternis, daar sal geween wees en geknars van die tande. Het u vergeet van die heiligmaking? Het u vergeet van die loon voor die regterstoel van Christus, of dalk hoor u vir die eerste keer daarvan? Kom ons sluit ons oë, dan bid ons. Hemelvader, ons neem kennis, ons neem ter harte, ons bær die woord in ons hart, sodat ons kan leef as atlete wat in die geestelike wedloop is. En ons oog is daar op die wenpaal gerig, daar waar Jesus staan. Ons oog sien in die toekoms in, wanneer ons voor die regterstoel van Christus moet gaan staan om loon te ontvang, en die Here nie een van ons wil uitmis
op die loone wat beskikbaar is nie. Help ons dan, Here, om te besef dat na ons bekering kan ons nie agteroor sit nie. Laat ons besef vir al, Here, wat ons motiewe betref. Ons wil onbaatsugtige diensknegte wees wat ons uitgiet vir die Here. Here, daar waar ons kort paaie gevat het, help ons, Here, om die rechte pad te loop. Daar waar ons op twyfelagtige plekke beweeg, help ons, Here, om die rechte weg ter alle tye te doen. Asof vir U. Dit wat ons doen, Here, moet wel behaaglik wees. Ons is besig om bouwmateriaal op te stuur vir U, sodat ons dit aan die einde van die dag precies weer terug kan kry. Ons dankie, ons prys U. In Jesus naam. Amen. Kom ons aanbid die Here nog saam met 'n sing van 'n paar mooi liedere. Thank you.
Jesus is hier, oor my lewe regeer, vul my hart met die Gees, net soos wie wil ek wees, heel my lewe sal lei, ek behoort aan U. Het Hij vergeef, U lewe vir my, met sy oorvloed verkryg, alles nie, al die oude dinge is vergeef, Christus Jesus is hier, oor my lewe regeer. Is ons voorreg om ook nagmaal vanmorgen te gebruiken. Ek vra om dit so saam met my te doen met die nodige respect en die erns daarvan. Allemaal wat gered is, het deel aan die nagmaal. Maar ons wil niemand uitsluit nie. As u nog nie u hart vir die Here gegee het nie, kom en deel ook saam. Gee jou hart nou vir Jesus, so makkelijk. Ek sê, Here Jesus, hier is ek, was my met die bloed, reinig mij van alle zonde. Kom in mijn hart, kom in mijn leven. Maak mij uw kind. Schrijf mijn naam in die boek van die leven. En ik ga u volg. Amen. Zo eenvoudig soos dit is. 1 Korintiërs 11 en ons lees hier vanaf vers 23. Want ek, Paulus sê, het van die Here ontvang, wat ik ook aan jullie oorgelever het, dat die Here Jesus in die nacht waarin hy verraai is brood geneem het. En nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem eet, dit is my lichaam, wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. Net so op die beker na die ete, met die woorde, hierdie beker is die Nieuwe Testament in my bloed, doen dit so dikwels as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Wie dan op onwaardige wijze hierdie brood eet of die beker van die Here drink, sal schuldig wees aan die lichaam en bloed van die Here. Want die mens moet homself beproef en so van die brood eet en uit die beker drink. Want wie op onwaardige wijze eet en drink en oordeel oor homself, terwyl hy die lichaam van die Here nie onderskei nie. Daarom is daar onder julle baie swakkes en sieklikes en een aantal het ontslaap. Vader, ons bid die seën u lichaam wat vir ons gebreek is, deur middel van hierdie brood, wanneer ons dit eet aan ons lichaam. Raak ons aan en maak ons gezond en hou ons gezond en maak ons sterk en weer af wat boos is en wat die vijand aan ons wil doen. Mag die seën van die Here daarop rus, die seën van die Here wanneer ons die vrug van die wijnstok geniet, as die teken van die bloed, die nieuwe verbond wat vir ons gesluit is. Christus Jezus wat in ons plek gesterf, die bloed Jezus wat spreek van, dat u het een volkome prijs betaal, alles is ingesluit, al 100% werk op die kruishout van Christus, en ons eer u daarvoor, amen. Neem een stukje brood, en kom ons denk aan die prijs wat Jezus betaal het, toe die spijkers deur sy hande geklief het, toe die bloed gedrup het, en Jezus daar op die kruis het gehang het vir my en vir jou sonde in ons plek, onskuldig, die onskuldige in ons plek. Dis al waarop ek kan hoop, dis al waarop ek my redding kan bou, en ons eet vandag, en ons dink aan Jezus, aan die prijs wat vir ons betaal is. Kom, ons doen dit nou saam. Thank you.
Jesus sterf in my plek. Jesus se lichaam gebreek vir my en vir jou. Dankie Heer, ons prys die naam. Kom ons neem die vrug van die wijnstok en ons dink dat het is soos die bloed van Jesus wat vir ons gestort is. Die Bijbel sê dit is die bloed van Jesus. Dink aan daar die lichaam van ons Heere Jesus. Die Bijbel sê die lam van God wat in ons plek gestraf is, geslaan is. Kom ons kry deel daaraan. Heere, ons eer U, wat een kostbare oomblik. Ons loof, Heere, U is goed, U is groot, U is wonderbaar. Sy bloed verlos uit Satans maag, sy bloed maak slawe vry. Die grootste sondaar maak hy vry, sy bloed verlos ook my. Vader, mag U seën op ons mensies rus, mag U hand wees oor elkeen, mag die bloed van Christus nie alleen die wassing voortdurend in ons hart en ons levens doen en ons reinig van sonde, maar mag die bloed van beskerming oor al ons mense wees 24 uur van die dag, 7 dae van die week, 365 dae van die jaar, tot selfs die skrikkeldag ook van 'n skrikkeljaar. Ons wil so geseend wees onder die hand. Ons kyk uit na U koms. Ons wag vir daardie dag. O, vir die bruilof van die lam, wanneer ons loon en ons krone gaan ontvang. Maar nou, Here, is ons oë op U en ons verwagting van U. Stuur ons hier uit geseend. Vader, in Jesus naam. Amen. Die Here seën U baie ryklik. Shalom.